Goedemorgen aan allemaal. Ons is nou vanochtend bij lezen 67, dus 18 juli 2024. Nog steeds stap ons samen met Yeshua en zijn groep mensen. En ons het nou gister geëindig en gehoor, daar was een groot lawaai in die straten van die dorpie wat hulle nou instap. En Yeshua sê, kom ons kyk wat gebeur hiervoor. En alles wat hij doet is met die doel dat daar lering plaasvind vir die mense wat bij hom is, hoe om sekere situasies te hanteer. En ek kan verstaan dat dit nie opgeteken is in die evangelies nie, want het zou die evangelies baie lang gemaakt het, en dan zou dit ook baie meer kans vir vervalsing en verdraaiing ingesit het. Maar die reels wat hij voor ons gegeven is in die evangelies. Hier is net een situatie waar die reels toegepast moet worden. Net zoals gister was daar een situatie waar die reels toegepast moet worden. Ons gaan verder. Direct daarna kom een tamelijke groot bende met knippels gewapen op ons af. In hulle midde is die 10 stommes, wat die dokter op die eerste aand van wie hulle lasterpraatjie stom gemaakt het. Die bende eis dringend en dreigend dat die tongen van die stommes weer losgemaakt moet worden. Julle onthou dat toe Yeshua by die Samaritaanse vrou by die put gesit het, haar naam is Irael, het sy haar man gaan roep en het hy dan nou die verskrik, die wonderlijke mooie dinge in sy huis gesien wat gebeur met die engele wat die huis verfasier het, vervraai het, opgebouw het en al die tafels gedek het. En toe loop hy een klomp van hierdie absolute mosaïtiese letter van die wetmanne vast. En hulle begin om toe daar groot moeilikheid gee. En hulle laster toe vir Yeshua. Sê hulle vir hom, ja, praat jy nou van daai Timmermanse seun wat ons baie goed ken. Hy is een tovenaar en hy probeer julle om die bos lei. En toe het hierdie ou so kwaad geraak vir daai klomp mense, toe sê hy vir hulle, in die naam van die Vader, laat geen woord weer uit julle voortkom nie, dat julle stom raak. En toe word hulle stom. Nou moet ons onthou, in watter orde was hierdie man gewees, hierdie dokter. Hy was in die orde van een oog vir een oog en een tand vir een tand. En so min mense verstaan dat Yeshua die Melchisedek orde vir ons gebring het en die Levitiese orde vervang het daarmee. Inteendeel, hy het een beter orde gebring. En ons gaan nou lees hoekom hy dit moes bring en hoekom die Levitiese orde vervang moes word met een Melchisedek orde. Ons het dit nou al 2 dae terug behandel, dat dit gaan oor die liefdesgeest, dat ons in die liefde moet gaan, en die orde van Levi, waar die volk in was, was een gerechtigheidsorde met een oordeel. As jy nie gedoen het wat die wet van Moses sê nie, het die priesters jou geoordeel, en in erge gevalle het hulle jou met klippe doodgegooi, hulle het vir jou boetes opgehef, selfs sla is opgehef, en baie ander strawe. En dit is een oordeel vir die siel. En dit beteken dat die siel nie in die hemelse ligryke kan kom nie, want die voorwaarde vir die siel om in die ligryke te kom, is vrye wil. Nie deur vrees nie. Dit is baie belangrijk om dit te verstaan, want dan verstaan jy die oorgang van die Levitiese orde na die Melchisedek orde toe. Nou eis hulle dreigend dat die tonge van die stommes weer losgemaak moet word. Nou kan jy alreeds sien die houding van die mense, hulle is woedend, omdat oog vir oog en tand vir tand teen hulle toegepas is. Dit is hoekom ons hierdie les moet leer. Joram, die dokter, stap dadelijk naar voren en sê met een vaste, krachtige stem, o, julle kinders van die bose, is dit nou die nieuwe manier om naar Elohim te kom en hom om barmhartigheid te smeek? Die bende tree even terug en skree, wie is Elohim hier en waar is hy?
Verbeel jy jou miskien dat jy self Elohim is? Of is dit dalk die tovenaar uit Galilea, die breedgeskouerde godslasteraar? Joram sê nou nog heftiger. Wie bedoel jylle met die tovenaar uit Galilea, jylle elendige skepsels? Toe roep die hele bende, die timmerman uit Nazareth, wat Yeshua heet, dis wie ons bedoel. Ons ken hom baie goed, net so goed soos sy moeder wat nou ook hier is, as ook sy broers en sisters wat ook hier is. Ons het sy vader ook geken, wat 'n jaar gelede oorlede is, en dit na ons verneem, weens verdriet oor sy vrou en kinders, wat hom nie wou volg nie, en hom van alle kante sou bedrieg het. Joram, dis nou die ou wat die klomp stom gemaak het, die dokter, word nou heeltemal wit van woede oor hierdie skandelike laster. Hy hardloop na my toe en ook Jakobus en Johannes kom by en sê, Meester, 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 laat nou toch gauw vuur vanuit die hemele op hierdie kerels val, sodat dit hulle verteer. Hierdie ontsettende brutale leens wat hulle teen ons durf uitspreek, skree teen hemele. Maar Yeshua sê vir hulle, kalmeer, julle heethoofde, laat hulle lieg. Kan jy jou 'n vuur voorstel wat veller brand as die van 'n leeu? Wees bovendien nog goed vir hulle. Dan hardloop hulle straks met gloeiende kole op hulle hoofde weg. Onthou dit goed, moet nooit sleg met sleg en kwaad met kwaad vergeld nie. Al drie kalmeer hulle self nou en Joram vra wat hy met die boewe moet doen. Ek sê, doen in my naam aan hulle wat hulle vra en sê dat hulle moet weggaan. Daarop sê Joram aan die bende, in die naam van Yeshua, laat elkeen van julle wat stom is weer praat, gaan huis toe en gee aan Elohim die eer. Die woord van Joram maak elkeen wat stom was sy tong weer los, maar hulle gee nie aan Elohim die eer nie, behalwe een. Hy vermaan die ander daarom ten minste. Hulle sê echter, jou dwaas, het Yahweh ons dan stom gemaak. 'N tovenaar het ons daarmee belas. Moet ons nou nog ook die heidense tovergod vereer? As ons dit doen, wat kan ons dan van die almagtige ware Elohim van Abraham, Isaac en Jakob verwag? Toe gaan ook hierdie iets wat beter eet saam met die ander nege weg en durf dit nie om my vir die verskuldigde eer te gee nie. Nou is nie toevallig 10 van hulle nie. Alle syfers in die skrif is een of ander dieper betekenis. En hierdie 10 wat Yeshua nie wil aanvaar nie, stel vir my die 10 verlore stamme van die huis van Israel aan die eindtyd, wat precies dit nie gaan aanvaar nie. Onthou dat die Joram het hulle in die naam van Yahweh Vader stom gemaakt, want hy het nie enige ander naam geken nie. Hy het nog nie die Messias volwaardig herken as een met die Vader nie. En hulle het gehoor dat hy dit so gedoen het, en hulle kon daarna nooit weer praat nie. Dit is seker nou al amper 3 dae wat hulle nou stom is. En nou maak hy hulle, genees hy hulle in die naam van Yeshua. Want Yeshua sê, maak hulle in my naam, doen wat hulle vra, maak hulle weer dat hy kan praat. En dit is waarmee hy gekom het. Hy het gekom, sodat ons weer sy woord kon hoor. Maar nog sal die verlore stamme, groot deel van hulle, onthou hierdie was 'n deel van die dorpiese inwoners, gaan nie hierdie woorde wil hoor nie. Hierdie woorde wat ons vanoggend lees, wil nie aan almal, of wil sal nie by almal ingang vind nie. En dit is die gelykenis van hierdie story vir my, behalwe dat dit ook 'n gelykenis is, dat ons nie kwaad met kwaad moet vergeld nie, of sleg met sleg nie. En dit is 'n groot les vir ons elke dag, want jy kom in situasies, dan as jy weer sien, dan is jy besig daarmee. En dan moet jy jouself terug hou,
en sê, waarmee is ek besig? Kom ek doen goed aan hierdie ou? En dit het 'n sekere voordeel wat hy nou vir ons gaan bespreek. Kom ons lees verder. Joram en al my ander mense vererg hulle daaroor, is nou oor hierdie ouens wat nou so ondankbaar is. En Simon Petrus kom ook heel ontstemd na my toe en sê, wat u welgevallig is natuurlijk wel goed, meester, maar as ek ook maar een bietjie van u krag en mag gehad het, dan weet ek goed wat ek met hierdie dom en boosaardige lasteraars van u naam, wat vir my so besonder gewyd is, sou gedoen het. Yeshua sê vir hom, Simon, het jy my leer wat ek julle op die berg gegee het al vergeet, is die bergpredikasie. Watter goed kan jy bewerkstellig, as jy kwaad met kwaad vergeld? As jy ete kook, wat op zichzelf geen smaak het nie, is dit dan verstandig om om gal en alwijnsap daar oor te gooi, in plaas van om daar goeie sout, goeie melk en goeie hening by te voeg om dit smakelijk te maak? As jy by alreeds goeie gereg iets beters byvoeg, sal niemand toch sê dat jy 'n domheid begaan nie. Maar as jy by alreeds slechte gereg iets slechts byvoeg en dit daardoor nog slechter maak as wat het is, dan moet jy my dit toch toegee, dat elkeen met 'n greintjie verstand sou sê, kyk nou 'n bietjie wat die dwaas hier doen. Nou, die gereg is die situasie wat jy en ek voor ons kry elke dag. As ons die gereg wat ons nou vir Yeshua moet aanbied, onthou elke situasie wat jou en ek teekom, waarin ons moet kies, of ons die liefde moet doen en of ons nou wraak wil neem, kwaad met kwaad vergeld of wat ook al. Hoe kan Yeshua hierdie gereg wat alreeds sleg is, want die mense doen sleg teenoor jou of boos, as jy dit nog slegter maak, dan is dit vir Yeshua nie aangenaam, vir die Vader nie. En dis wat hy hier vir ons verduidelik. Sit bietjie goed by, soos hy noem het hier so, sout en melk en jenning, sodat die gereg beter smaak. Jenning is die liefde, melk is die wysheid. Sout weet ek nie wat dit is nie, maar dit het 'n betekenis, ek weet nie of dit krag of waarheid of wat ook al is nie, maar daai drie items het 'n redelike, baie belangrike geestelike betekenis. Julle is die sout van die aarde. As die sout laf geword het, beteken dit vir niks nie, dan moet jy dit uitgooi. So ons moet die sout wees wanneer hierdie goed op ons afkom. Wat maak sout? Smaaklik en het preserveer. En dis wat ons voorgeroep is, om die evangelie smaaklik aan te bied en om die evangelie te preserveer. Precies wat ons met hierdie woorde nou doen. Dis 'n gepreserveerde deel van die evangelie wat verlang versteek was, wat ons nou weer vir die mense bring. Hy sê het verder, kyk, dit is in nog groter mate met mense die geval. As jy hulle kwaad met nog meer kwaad vergeld, vraag jouself dan eers die vraag af, of hulle kwaad daardoor ooit beter sal word. Vergeld jy die kwaad wat jou aangedoen het, echter met iets goeds, dan sal jy daardoor die kwade in jou broer versag, en uiteindelik 'n goeie broer van hom maak. En die skrif sê op 'n ander plek, dan werp jy gloeiende kole op sy kop, en daai gloeiende kole laat hom anders dink en optree. Al is dit nie op hierdie oomblik nie, maar hy gaan baie lang dink daaroor. Hoekom het hierdie ou nie opgetree soos wat ek gedink het hy gaan hê? Hoekom het hy vir my hening, melk en sout gegee? En dan sal hy versag. As 'n meester 'n knegt het aan wie hy baie toevertrou, en hierdie knegt daarenteen, omdat hy die goedheid van sy meester ken, sy meester bedrieg en daarom bestraffing verdien. As die meester die knegt inroep en hom sy ontrou verwyd, en die knegt kwaad word en sy meester 'n smadelike teenantwoord gee, sou die meester dan meer goedgesind en saggehaard toe nou die knegt word? Ek sê vir jou nee.
Die meester sal eerder baie kwaad word vir die trouwelose knegt en hom laat boei en in die gevangenis gooi. As die knegt echter, omdat hy sien dat sy meester hom vir sy ontrouheid wil straf, voor sy meester neerval en vol berouw sy misstap erken, en sy meester dan in alle liefde en sagmoedigheid om vergifnis van sy skuld vra, sou sy meester dan steeds die knegt in die gevangenis werp? Nee, sê ek, deur die berouwvolle sagmoedigheid van die knegt, sal die meester self sag en toegeeflik word, en sal hy die knegt nie net alles vergewe nie, maar daarby ook nog goed aan hom doen. Vergeld daarom nooit kwaad met kwaad, as jylle alles goed wil laat afloop nie. As jylle echter diegene wat teen jylle oortree, sou veroordeel en straf, dan word jylle allemaal uiteindelik sleg, en sal daar in niemand echte liefde of iets goeds oorblij nie. Die machtige sal die reg opeis, om diegene wat teen hulle wette oortree, te straf. Die oortreder sal daarin teen wraak besin, en probeer om die machtiges tot de val te bring. Dan vraag ek, wat goeds kan uiteindelik hieruit voortkom? Moet daarom niemand veroordeel en verdoem nie, zodat jy self nie eveneens veroordeel en verdoem word nie. Het julle allemaal hierdie mees belangrike les begryp? Want sonder hierdie lewensreël kan my ryk nooit in julle 'n plek vind nie. Tot sover. Baie, baie kragtige les, maar wat op die geestelike vlak nog kragtiger is. En dit is dat as jy jou broer nie vergewe nie, en jy hou sy sonde teen hom, dan gooi jy hom in werklikheid in die gevangenis. Wat is die geestelike gevangenis? Een geestelike gevangenis is om 'n ou op 'n plek te kry waar hy geen liefde kan ontvang nie, geen wysheid nie, en verder geen van die goddelike dinge wat Yeshua vir ons gebring het nie. Want sy woede, omdat hy nou gestraf word, verhoed om dit. Die oomblik as jy aan hom liefde betoon, sy skuld afskryf of somme maak of jy dit nie eers ernstig gehoor het nie, en jy betoon liefde aan hom, en jy sê vir hom, weet jy wat, jy gaan niks aan my doen wanneer jy so teen my afgaan en tekere gaan nie, raak rustig, maar ek gaan niks teen jou doen nie. Of hy nou gesteel het van jou, of hy jou bedrieg het, of wat hy gelieg het, of wat ook al, dan plaas jy hom nie in die gevangenis nie. Want die oomblik wanneer ons mense in die gevangenis sit, dan sê Yeshua in die bergpredikasie, dan word jy, wat nou veronderstel was om die goeie te doen, word jy aan die pynigers oorgegee. Aan die geregsdienaars staan daar, en die pynigers. En dit is hoekom so baie van ons mense met siektes beswaar is, wat hulle nie weet waar het vandaan kom nie. Want hulle kan nie vergifnis in hulle hart kry teenoor dinge wat teenoor hulle gedoen word nie. En nou loop hulle met die wrok en die wraak en die goed in die hart rond. Ek sien het so baie by geskeide mense. By die geringste geleentheid kan die vrou of die man nie uitgepraat raak oor hoe sleg die vorige eggenoot was en hoe sy my aangevat het of hy my aangevat het en wat en dit en dat. Hierdie goed dra die mense saam en dit moet loskom. Daar is baie erger goed wat mense moet loskry in hulle. Ons volk is 'n volk van bloedskande. Ek sê dit omdat ek in die bedryf is. Vooral definitief in 'n sekere deel van ons volk. En nou loop dogtertjies hier rond, hulle is nou al ou vrouens. Maar daar is verskriklike dinge met hulle gedoen toe hulle 5, 6, 7 jaar oud was. Maar hulle kan dit nie los nie. En dit het 'n groot houvas op jou lewe.
Dit het 'n geweldige invloed op alles wat jou aangaan vir die rest van jou bestaan op hierdie aarde en selfs in die hiernamaals. En daarom moet ons hierdie goed agter ons sit, vergewe en vra dat Vader dit sal laat vergeet. Ek weet as jy hom vra, Vader, ek wil hierdie goed vergeet, dan doen hy dit. Hier kom baie ouens wat baie bose dinge gedoen het op hierdie plaas, dan is hulle vir 2 of 3 jaar weg, dan kom hulle terug. Dan het ek nie 'n idee wat het hulle aangevang. Nou ja, ons moet in die administratie seker wees dat ons byvoorbeeld nie weer mense wat met kinders gemolesteer het terugvat nie. So ons moet gaan kyk, hoekom is hy weg? Maar dan het ek dit waaragtig vergeet. En sulke erge dinge wat met ons mense gebeur het, want ek kan nie dink of daar erger goed as dit is nie. Of as jou pa jou geslaan het soos 'n sadis, nie getuchtig het soos 'n pa nie, maar jou werklik mishandel het, en jy dra daai haat vir jou pa saam, jy het hom in 'n tronk gesit, en jy gaan aan die pynigers oorhandig word, of die pyniging kanker gaan wees, en of ander bloedsiektes, en siektes van die siel, en of dit armoede gaan wees, of dood om jou, en jou naaste mense, ek weet nie wat strawe Vader gaan gebruik nie, hy gebruik altyd die straf wat die wees effectiefste is, want hy het belang by jou siel. Maar dis wat ons moet doen, en dis wat hierdie les vir my sê, dat ons niks in ons leven moet hê wat ons kan sê, ek het nog nie daai ou vergewe vir dit wat gedoen is aan my nie. Of, andersom, ons moet skoon wees van beide kante. Ons moet niks teen iemand hê nie, en as ons hoor iemand het iets teen ons, dan staan daar in Matteus 5, gaan gauw en versoen jou met jou broer. Hoekom? Sodat hierdie wortel van bitterheid nie 'n dieper en 'n dieper grond kry in 'n mens se siel nie. Jy hoor hierdie ou praat nonsens van jou, en dan die eerste gedagte is, ek sal vir hom voeter en ek sal vir hom dit en dit maak. Nee, ga nou om te sê, hoorie, ek hoor jy praat sulke goed, dit is nie waar nie, en los dit asseblief. Ek gaan niks teen jou hou daar oor nie, maar stop dit asseblief. Ek vergewe jou vir wat jy gedoen het. En dan loop jy weg, dan het jy brandende kole op sy hoof gewerp, en sal hy moontlik nie verder aangaan nie. Alhoewel in hierdie laaste tyd, dink ek, in Yeshua se tyd hier waar hierdie verhaal afspeel, sit ek baie keer en lees ek en sê ek, en ek kyk hoe hierdie ouens nou regtig begin luister na dit wat hy sê. En hier in ons tyd is daar 'n harder weerstand teen enige iets wat vanuit die liefde kom. Hulle sal jou loop en beskinder, en dit gebeur in my geval, ek werk vir die CIA, en ach, daar is al baie ander erge goed gesê, dat is natuurlik ook by die nationale intelligentie, en al die goed wat ons nou leer is, suiwer rooms, vals. Nou, ja, partykeer voel ek ook soos Petrus is, of Johannes, is daar nie nog donder en bliksem waarmee jy hulle kan straf nie, maar dan sit nie die gedagtes gauw uit jou kop uit, en dan sien jy hulle, soos in die oggend as ons daar sien, ek sien, baie oggende kom al my vyande, want ek weet wie hulle is, want ek is heeltyd in kontak met mense wat met hulle te doen het, dan sien ek hulle. Daar is niks anderste wat jy kan doen nie, as jy in Yeshua se liefdesorde wil bly nie, en as jy wil oorgaan na die ligryke toe nie, en almal van ons wil toch oorgaan en in lig wees, nie in duisternis nie. En in die gunstigste geval wil ons by Yeshua wees. Maar dan moet ons reg wees. Hierdie ouens was allemaal nog nie reg nie, want nie net Joram nie. Ons kan hom verstaan, hy was nou in die Levitiese orde daar in Samaria, hulle die wet van Moses gehad. Yeshua het nou net daar aangekom en met sy liefdes leer. Maar die disciples was nou al 'n paar weke saam met hom. En selfs hulle het nog gesukkel om te verander.
Ons is daarom nou al lang blootgestel aan Yeshua's leer. Meeste van ons, zodra ons kon begin lees, het ons maas vir ons een Bybel gekoop en het ons self gelees en geluister na wat in die ouwe huis gesê word en op school was ons nog bevoorreg om die woord te hoor. Het is tyd dat ons dit begin doen. Het is tyd dat hier op hierdie plaas nie meer vergaderings moet plaasvind. Oom, hy het dit van my gesê, hierdie een het my ma gevloek, hierdie een het van my daai woord gesê, hierdie een het dit gedoen. Is jy nie mans genoeg of vrou genoeg om te stap en self die saak uit te sort nie? Want dis wat van jou verwag word. As jy nog moet hardloop na owerhede toe en die man gaan aankla, wat doen jy? Jy bring hom voor die gereg. Of dit nou die aardse gereg is en of dit die Philadelphiase gereg is. En dit wys elke keer aan 'n ontsettende gebrek aan naaste liefde wat ons moet bemeester. Dis die basiese dinge van 'n kind van vader. Sorteer die goed uit om jou. As iemand se kinders jou irriteer, moenie dat dit so opblaas dat dit later aan die kinders, die ouers en almal. Dis nader aan so 'n groot groep mense daar in die raadsaal en is 'n oor en weer gedreigery, ek sal jou kinders dit doen en ek sal jou slaan. Onnodig. Want al wat ek hoor is die brullende leeu. Dis die brullende leeu van die eie ek wat binne in die mens is. Dis wat die mens hierdie goed laat doen. Die brullende leeu. En die leeu hier in hierdie geval is Satan self. Hy is in ons. En dit is die hoogmoed en die eie ek. Niemand sê vir my dit nie. Jy het nie die reg om dit vir my en dit te sê en dit te doen nie. Dis die brullende leeu. Daai ding moet doodgemaak word. En dan moet plek gemaak word vir die sagte lam, wat ook die leeu van Juda genoem word. Maar die lam is dit wat ons moet doen om die koninkryk te beerwe. En eers wanneer ons ontsla is van al hierdie eie ek, sal hy ons die vlak van leeuin gee. Leeuin bedoelende die bruid, die vrou van die leeu van Juda. Baie dankie.